Goeiemôre hier uit 'n feitelik leë bergsig NG Kerk in Newcastle. Vanweë die virus is dit hoe julle vir ons hoor vandag. Dr. Heinrich Tenison is nie vanaand hier nie, vandag nie. Ek is in sy plek. In hierdie lydenstyd waar ons dink aan Jesus se lyding en sy sterwe, sodat God met ons en ons met hom versoen kan word. Al is ons vanmôre ver uit mekaar uit, weet ons dat die Heilige Gees is by elkeen van ons. En omdat ons dit glo, kan ek vir u sê dat hy sê, genade vir vrede vir julle en vrede van God ons Vader en die Here Jesus Christus. U kan solank die Bybels oopmaak by Johannes 13. Ek gaan eers saam vir u gebed doen en dan gaan ons begin lees uit Johannes 13 van 1 tot 17. Kom ons bid saam. Here ons almagtige God en Vader, ons glo dat U in beheer is van alles wat bestaan, ook van die virus wat ons tans bedreig. Ons vra dat U ons sal genadig wees, ons sonde sal vergewe en ons sal bewaar teen hierdie siekte waarteen ons nog geen verweer het nie. Dankie dat ons as nietige mense tot U kan nader en met U kan praat en dat U luister na elke gebed wat na U opgestuur word. Dankie dat U in die groot liefde vir die mense self mens geword het en tussen ons kom woon het. Dat U self verneder het en soos 'n dienskneg opgetree het ter wille van ons as mens en vir ons gesterf het sodat ons kan lewe. Waar ons vandag kyk na een van die dinge wat U gedoen het om ons te leer, naamlik dat U U disippels se voete gewas het. Help ons verstaan wat U gedoen het en waarom. Help ons om vir ons medemens om te gee, soos U vir ons omgee. Om ons medemens lief te hê, soos wat U ons lief het. Om te verstaan dat ons nie kan kies vir wie ons wil goed doen nie, maar dat ons U voorbeeld moet volg. Open U ons verstand, sodat ons dit wat ons lees en oordink sal verstaan en op ons eie lewens sal kan toepas. Ons vra dit enkel uit genade. Amen. Ons lees saam uit Johannes 13 van 1 tot 17. Voor die viering van die Paasfees het Jesus reeds geweet dat die tyd vir hom gekom het om van hierdie wêreld af na die Vader oor te gaan. Hy het sy eie mense wat in die wêreld is lief gehad. Hy het hulle tot die uiterste toe lief gehad. Jesus en sy disippels was aan tafel. Die duivel het toe al klaar vir Judas, die seun van Simon Iskariot, op die gedagte gebring om Jesus te verraai. Jesus het geweet dat die Vader alles in sy hande gegee het en dat hy van God gekom het en na God teruggaan. Toe het hy van die tafel af opgestaan, sy bokkleed uitgetrek en 'n handdoek gevat en om hom vasgemaak. Daarna het hy water in 'n waskottel gegooi en begin om die disippels se voete te was en dit dan af te droog met die handdoek wat hy omgehad het. Toe hy by Simon Petrus kom, vra die vir hom, Here, gaan U my voete was? En Jesus antwoord hom, wat ek doen, begryp jy nie nou nie, maar later sal jy dit verstaan. Maar Petrus sê vir hom, U sal in alle ewigheid nooit my voete was nie. Daarop sê Jesus vir hom, as ek jou nie was nie, het jy geen deel aan my nie. Simon Petrus sê toe vir hom, Here, dan nie net my voete nie, maar ook my hande en my gesig. Jesus sê vir hom, hy wat klaar gebad het, is heeltemal skoon. Hy hoef later niks meer as sy voete te was nie. En julle is nou skoon, maar nie almal nie. Jesus het geweet wie hom sou verraai. Daarom het hy gesê, julle is nie almal skoon nie. Toe hy hulle voete klaar gewas het en sy bokkleed aangetrek het en weer aangesit het, sê hy vir hulle, verstaan julle wat ek vir julle gedoen het? Julle noem my leermeester en Here en julle is reg, want ek is dit. As ek wat julle Here en leermeester is, dan julle voete gewas het, behoort julle ook mekaar se voete te was. Ek het vir julle 'n voorbeeld gestel en soos ek vir julle gedoen het, moet julle ook doen. Dit verseker ek julle, 'n slaaf is nie belangriker as sy eienaar nie en 'n gesant ook nie belangriker as die een wat hom gestuur het nie. Julle weet dit nou. Gelukkig is julle as julle dit ook doen. Vers 5 sê Jesus het water gevat en sy disippels se voete gewas.
Nou hierdie gewoonte van voete was, was in daardie tyd oral onbekend. Die tyd toe grondpaaie die inding was, daar was nie tere nie. Die Romeine het so 'n paar klippaaie gehad daarna by Rome. Maar sandpaaie, grondpaaie, oop sandale daarmee saam, sonnesokkies. Die mense het geloop waar hulle wil kom. En as hulle daar gekom het, dan was hulle voete gewoonlik vuil. Dan het die gasheer of vir hulle wasbak gegee, skottel met water, of het een onbelangrike slaaf gekry om vir hulle hulle voete te was. In ons skrifgedeelte wat ons nou gelees het, vervul hierdie, Jesus hierdie rol van die onbelangrike slaaf en hy was self hulle voete. In die Ou Testament sê heel wat voorbeelde van die was van voete. As ons terugdink aan Abraham en Mamre, toe die drie manne daarby om aangekom het, vandag weet ons dat een van hulle was God en die ander twee engele, hy het nie geweet wie hulle nie, maar hy het hulle onmiddellik ingenooi, en sê, kom sit meneere, dan bring ek vir die water, dat u voete kan was. En toe het hy gesê, maar sit langer, dan maak ek vir die kos. Dit gaan nou nog my verstand te boven uit, vir hulle een kalf geslag, en 16 kilogram meel, sy broodkoeke gebak, sy vrou. Toe hulle daar weggaan, twee van hulle, God self het by Abraham bly staan, en met hom gesels, Abraham het probeer om Sodom en Gomorra los te praat. Toe kom hierdie twee manne by Lot aan, in Sodom, en Lot, eintlik die swartskaap van die familie van Tera, hy doen precies die sel, hy nooi hulle in na sy huis toe, hy geef hulle water, hy sê vir hulle, kom meneer, dat julle julle voete was. Heel wat later, lees ons dat Abraham vir Eliezer, een dienskneg van hom gestuur het, om tot terug te gaan na sy familie toe, na Abraham sy familie toe, om vir Isaac, sy seun, een vrou te gaan haal. En toe hy daar kom, toe het Laban, dit is Abraham sy broerskind, vir hulle ingenooi en vir hulle allemaal, het was een groot geselskap, het was nie net Eliezer nie, vir hulle allemaal water gegee om hulle voete te was. En selfs in Egypte, dit was nogal vir my een verrassing, in Egypte kom Isaac en sy klomp seuns in die hele trek daaraan in die tyd van die groot droogte en die hongersnood. En een slaaf was eers allemaal sy voete voordat hulle eers vir Josef te siene kry. Maar interessant, David, voor hy nog koning was, het sy mense gestuur om vir hom die vrou van Nabal, nadat Nabal dood is, te gaan haal as vrou. En in die Bybel staan daar in 1 Samuel 25 vers 41, sy het opgestaan en gebuig en gesê, ach nee, ek wil maar net 'n slavin wees om die voete van meneer sy manne te was. Die slaaf is die een wat die voete was, nie die heer en meester, die leermeester nie. In die Nuwe Testament is daar ook voorbeelde van voete was, maar wat vir ons eintlik interessanter en belangriker is, is die verhaal wat ons lees in elke evangelie van die vrou wat Jesus se voete gewas het met haar trane en het gesalf het met duur nardesolie en met haar hare afgedroog het. Nou, interessant, die verhaal kom in al vier evangelies voor. Matteus en Markus vertel min of meer dieselfde verhaal van 'n onbekende vrou wat het gedoen het in die huis van Simon die Malaatse in Betanië. Lukas vertel van 'n baie sondige vrou wat het gedoen het in die huis van 'n fariseer waar Jesus vir ete genooi was. Lukas vertel dat sy ook Jesus se voete gesoen het. Hierdie verwysing na 'n baie sondige vrou het baie mense laat glo dat die vrou wat Jesus se voete gewas het, die bekende Maria Magdalena was. Maar daar is geen aanduiding in die Bybel dat dit sy was nie. Want Johannes sê vir ons, dit het gebeur in die huis van Lazarus in Betanië. Lazarus wat deur Jesus opgewek is uit die dood, en dat die vrou wat Jesus se voete gewas het, was sy suster Maria, die een wat altyd by sy voete gesit het, wanneer hy daar gekom het. En hierdie slag het sy sy voete gewas. Duidelik het hierdie vrou, of dalk is haar meer as een, ek weet nie, geweet wie Jesus is. Hy self het gesê, sy het gedoen met die oog op my begrafnis. Dit klink
vir die disippels al klaar snaaks, want hulle verwag nie dat Jesus gaan doodgaan nie, ten spyte daarvan dat hy dit gereeld vir hulle sê. Jesus sê ook, waar die evangelie ook al verkondig word, sal hierdie vrou genoem word en onthou word. Al hierdie verhale dui vir ons op die belangrikheid van voete was, vooral voor hy aan tafel is. En ten hierdie agtergrond, kom ons kyk na wat ons in die Bybel gelees het, en probeer sien wat Jesus gedoen het. Hulle sit aan tafel, hulle gaan nou die Pascha vier, wat dan ook die laaste Pascha word, wat Jesus saam met sy disciples gevier het. Van julle het seker al Leonardo da Vinci sy skildery van die laaste avondmaal gesien, waar allemaal op een regetry achter die tafel sit. Dit was zeer sekerlik nie so nie, maar dit so geteken, sodat die kyker allemaal kan sien. Wat wel nader aan die waarheid was, was dat die tafel waarschijnlijk in die vorm van een reghoekige U-vorm was, waarom hulle aan die buitenkant gesit het, en dat Jesus na by die een punt gesit het, met Johannes aan sy een kant, en Judas, snaaks genoeg, aan die ander kant. Dit is nie seker nie, maar uit wat ons kan sien uit die Bybel, en wat ons weet uit hoe hulle geëet het daardie tyd, is dit hoe dit gedoen is. Maar Jesus het van die tafel af opgestaan, hy het sy boekkleed uitgetrek, haar handdoek om hom vastgemaak, en soos 'n slaaf, het hy begin om hierdie mense se voete te was. Ook Judas sin. Judas, van wie die Bybel sê, die duivel het klare idee in sy kop gesit, om Jesus te verraai, vir 30 silverstukke. Ons kan net dink, wat sê Judas se gewete alles vir hom, terwyl Jesus sy voete was. En hy weet, hy gaan sommer nog vannacht, hierdie man verkoop aan die gereg van die jode. Nou probeer jy jou indink die verbasing van die rest van die disciples. Hier is Jesus, hulle Heer en Meester. Hy was hulle voete, een vir een, en hy gaan al om die tafel en hy was elkeen sy voete. Hy het nie onder die tafel aangekruip nie, want in daardie dag was die tafel nie baie hoog nie en hulle het afgeleid in die tafel met hulle voete weg van die tafel af, achter hulle. So hy het om die buitenkant gegaan, soos wat die slaaf sou doen, en elkeen sy voete gewas het. En dan is daar Petrus. Petrus die voorvarende ene. Petrus, die man wat selle nog, sy swaard uitpluk, en Malchus oor amper heeltemal afkap. Petrus, wat in die selle nog, voor die haan kraai die oggend, 3 keer op 'n vraag, sê ek ken nie die man nie, ek ken nie vir Jesus nie. Petrus is ook die een wat vir Jesus geantwoord het, toe hy sê, wie sê die mense is ek? Wie sê julle is ek? Toe sê hy, u is die Christus, die Seun van God. Maar op hierdie stadium, verstaan Petrus nog nie wat Jesus doen nie. Hy verstaan glad nie, wat Jesus se missie in hierdie wêreld is nie. Hierdie disciples of meeste van hulle het nog steeds geglo dat Jesus gaan die Romeine uit die land uitjaag en hy gaan die koninkryk van Dawid, 'n fisiese koninkryk weer heroprig. Jesus, woord van God, self ook God, Johannes sê van hom, alles het deur hom tot stand gekom. Ja, nie een enkele ding wat bestaan het sonder hom tot stand gekom nie. Hierdie Jesus het deur al die trappe van vernedering gegaan in sy tyd op aarde. Hy is gebore as 'n babietjie, soos 'n swak mens, en hy is God. Hy is gebore in 'n dorpie waar hy nie vir hom blyplek was nie, waar hy op die ou end saam met sy aardse ouers in 'n stal gebly het en in die diere se kosbak, die krib, geslaap het. Hy het deur die trappe van vernedering gegaan tot hy uiteindelik gemartel is en gekruisig is en gesterwe het vir ons sondes. Maar ergens langs hierdie pad van vernedering het hy hierdie vernedering wat ons vanavond van gelees het self aan hom gedoen, aan hom self soos 'n slaaf hanteer, 'n slaaf wat die mense se voete was. Almal sy voete gewas, sy vriende ja, sy vriende almal, behalwe Judas se voete ook gewas,
sy verraaier. Nou vra hy vir hulle, verstaan julle wat ek gedoen het? Hoekom het hy dit gedoen? Net om hulle nederigheid te leer? Het hy gedink hulle voete is vuil, hulle het nodig om gewas te word en niemand anders doen dit nie, so hy sal dit maar doen? Nee. Hy sê vir hulle, hoekom hy dit gedoen het? Hy sê vir hulle, wat hy vir Petrus sê, as hy sê, ek gaan nie my voete laat was nie. As jy nie jou voete laat was deur my nie, het jy aan my geen deel nie. Hy verduidelik dit aan hulle en ons sien duidelik daarin, as ons ons nie laat was deur Jesus nie, as ons nie ons sondes laat weg was deur Jesus se bloed nie, dan het ons geen deel aan hom nie. Dan het ons nie die ewige lewe nie. Toch, na hierdie eenvoudige daad gedoen het en gesê, dit dui op die vergifnis, die bekering wat hy preek, die sonde skuld wat hy vir ons gaan dra in die kruis, deur sy bloed vir ons te gee om een te gewas te word, dan sê hy toch vir ons, gaan julle en doen dieselfde. Nou wonder mens, wat wil hy hy met ons doen? Moet ons mekaar se voete was? Sekerlik as een broer of een sister van jou nodig het om sy voete gewas te hê, dan doen jy dit. Maar ek glo nie, daar is baie mense wat vandag die behoefte het dat hulle voete gewas word nie. En ek dink as jy nou na een daklose en huislose wat hier onder een brug in die dorp woon, gaan en jy was sy voete vir hom, ek glo nie het gaan vir hom veel beteken nie. Hy sou seer sekerlik een warm bord kos meer waardeer het as dat jy sy voete vir hom was. Nou wat is dan die boodskap van doen julle dieselfde? Wat moet ons doen? In vers 16 sê Jesus, dit verseker ek vir julle, een slaaf is nie belangriker as sy eienaar, en ook nie een gesant belangriker as die een wat hom gestuur het nie. Wat hy vir ons sê, vir hulle sê, en ook vir ons, wees die minste, ag jou broer of jou suster belangriker as jouself. Maar nou moet ons ook weer versigtig wees vir die menslike natuur. As jy nou gaan en was uit sy voete, en die mense praat daaroor, en die koerante skryf daaroor, en die televisie wys prentjies van jou wat die uit sy voete was, en die mense sê, hy, maar hy is daarom een baie nederige mens. Wat een loon het jy nou daaraan? Jy het ons nou klaar jou loon gekry by die mense wat praat en by die TV wat uitsaai. Die was van voete kan net vir een mens goed doen. En dis vir die een wat die voete was. Maar is dit die regte goed wat jy wil hê, die regte waarde? Jesus het sy disippels se voete gewas terwyl daar vir hom absoluut geen voordeel self is nie. Een mens kan voorgee om iets anders te wees as wat hy is. Hy kan voorgee dat hy vreeslik nederig is en dan dit wys deur iemand se voete te was. Jesus is Jesus. Hy is die Here. Daar is nie 'n hoër posisie waarna hy kan streef nie, want hy is die hoogste wat daar is. Hy kan nie voorgee om iets anders te wees nie. Hy kan nie probeer dat die mense meer van hom dink deur anders te wees as wat hy is nie. Hy wil hê ons moet hom eer vir wat hy is. God. As hy die mense se voete was, dan doen hy dit suiwer, omdat dit vir hom een liefdestaak is. Omdat hy vir hulle wil leer van mense lief hê soos wat hy hulle lief het. Ons leef in 'n tyd waar daar baie mense is wat baie groter behoeftes gaan hê as dat hulle voete vuil is. As ons werklik vir mense dien soos wat Jesus wil hê ons moet hulle dien, dan leef ons nou in 'n tyd waar ons gaan geleenthede kry daarvoor. En as ons so geleentheid kry om mense te help as gevolg van hierdie virus wat onder ons is, dank die Here dat jy die gesondheid het en by magte is om te kan help. Dat jy kan doen wat hulle nie vir hulle self kan doen nie. Wees dankbaar daarvoor. Hou jou oë oop
vir mense se behoeftes. En onthou dat behoeftes en begeertes is nie dieselfde ding nie. Wat 'n man wil hê, is nie noodwendig wat hy nodig het nie. Ons moet daardie behoeftes raak sien en daarin voorsien. En alles wat ons doen, onthou, Jesus het gesê, ek lees weer vir julle, Matteus 6 vers 2 tot 4, as jy die armes help, moet dit nie uitbasyn nie. Dit doen die skynheiliges wat in die sinagoges en op straat dit doen, sodat mense met lof van hulle kan praat. Dit verseker ek julle, hulle het hulle beloning klaar weg. Nee, as jy iets vir die armes gee, dan moet jou linkerhand nie weet wat jou regterhand doen nie, sodat jou goeie daad verborge kan wees. Jou vader wat sien wat in die verborge gebeur, sal jou beloon. Ek wil opsom. In die tyd toe strate vuil was en mense sandale gedra het en mense met vuil voete by huise ingekom het, was dit die gewoonte om of vir die mense water te gee om self hulle voete te was, of as jy ryk is, in slaaf aan te sê om hulle voete te was. Maar wat ons gelees het hier is dat Jesus daardie rol vervul het. Uit eie keuse om vir die mense te wys hoe lyk naaste liefde? Hoe lyk vernedering van jouself? Hoofsaaklik het hy dit gedoen om vir hulle wys dat as hulle nie deur hom gewas is nie, as ons nie deur hom gewas is nie, het ons aan hom geen deel nie en kan ons nie die saligheid beerwe nie. Maar hy het ook vir ons gesê, gaan julle en dien julle naastes, soos wat ek vir julle gewys het om het te doen, maar sonder om te adverteer. Amen. Ek gaan nou vir ons een gebed doen voor ek groet, en daarna gaan ons uit mekaar leer wat ons mee bewusig was. Ons almagtige God en Vader, U het die mens gemaak na U beeld, smetloos, U het om die geleentheid gegee, om U gehoorsaam te dien en vir ewig te lewe, maar hy het gekies om ongehoorsaam te wees en te sterf. Dankie vir die wonderlike nuwe geleentheid wat Jesus vir ons gekoop het met sy bloed, dat ons weer onsterflik kan wees, dat ons deur Jesus se bloed gewas uit hierdie lewe direk kan oorgaan na die ewige lewe. Gaan asseblief vandag saam met ons, help ons om ons lewens so te leef soos U onsterflike kinders betaam. Help ons om ons naaste se behoeftes raak te sien en daarvolgens op te tree, maar sonder fanfare. Vergeef ons ons sondes, wees ons genadig en beskerm ons in hierdie moeilike tyd. Ons bid dit alles in die wonderlike naam van Jesus, ons verlosser. Amen. Veroorloof my 'n oomblik om te sê dankie vir die mense wat hier is saam met my, wat het moontlik maak dat u vanavond kan sien wat ons vanavond gepraat het. En dan wil ek u groet in die woorde van 2 Korintiërs 13 vers 13. Mag die genade van die Here Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees met elkeen van u wees. Amen.